Stel jou self voor om vir die eerste keer swanger te wees, waar jy dom en onnozel voel, sonder enige vriende of familie om raad te gee. Sonder enige ondersteuning sal dit 'n gesukkel wees. Langs ons is 'n area van gebrek, 'n gemeenskap waar mense op hulle eie moet voortsukkel. Daar is 'n totale gebrek aan die basiese goed en kennis. Dink net hoe affekteer dit 'n jong baba en die ontwikkeling van so 'n baba. Die beste en maklikste maniere is om in mense te investeer. Investeer in die toekoms van ons land. Jy kan 'n geweldige verskil maak deur 'n nasie te wees vir ander in jou Christelike roeping. Connect met 'n ma. Raak deel van die beweging. Vredelust en Embrace.